Nou wil ek kom by nog 'n punt wat verskriklik baie belangrik is en dit gaan oor die tiendes en die offergawes. My liewe broer en suster, dis 'n baie sensitiewe punt. Ek het in hierdie week wat verby is met 'n vrou gewerk. Ek het amper saam met haar gehuil, 'n ou vrou, 'n ou dame wat in die kerk misbruik word net om finansies, terwyl sy finansies kan gee in tiendes, en ek praat nie hier van klein geld, ek praat van duisende rande, en terwyl sy offergawes kan gee, terwyl sy tiendes kan gee, terwyl sy saam met die groep mense kan oral evangelisasie gaan doen, dan is dit in Mpumalanga, dan is dit in Limpopo, dan is dit in die Kaap, en so, weet jy hoekom vat hulle haar saam? Want sy is goed genoeg om die kaartie te swipe, vertel jy, dan is dit 130.000 hier, 170.000 hier, vir een lekker jol vir 'n naweek. Ek wil vandag vir jou sê, hulle mis die punt totaal en al. Die woord sê, luister baie mooi, jy met jou tiendes in vrugbare grond kan sit. Jou tiendes is soos 'n mieliepit, my liewe broer en suster. Jy kan daai 10.000 rand, daai mieliepit vat, en jy kan dit op 'n teerpad neersit, jy kan dit op 'n klip neersit, en die son gaan dit verbrand, daar gaan absoluut niks van kom nie. Daai persoon wat daai 10.000 rand ontvang, gaan net lekker lewe met jou geld, en hy gaan 'n jol van 'n kuier hê, en daar's geen vrug en seën in sy werk nie. Verstaan jy? Maar as jy jou tiendes, jou mieliepit, in vrugbare grond sit, sal hy wortel skiet, hy sal 'n stingel maak, uit die stingel uit sal haar stronke kom, en elke milie sal 200 of 300 pitte hê, wat, verstaan jy, dis hoe die koninkryk van God werk, en dis vir die Here so belangrik, dat jy jou tiendes in vrugbare grond, wat jy kan sien die werk van die Here word gedoen, en wat jy op die einde van die dag, die mense aanraak wat vir God belangrik is. My liewe broer en suster, vir kerk is die tiendes belangrik, want 'n persoon wat 'n satanis is, of 'n homoseksueel, of wat verkeerd lewe met dwelms en moord gepleeg het en verkrag, as hy sy hart vir die Here wil gee, gaan hy na ons kerke toe. Dis die plek waar die gemeenskap van die heiliges by mekaar kom. Ek en jy, dit is 'n plek vir onderstel, waar ons mekaar bedien met ons geestelike gawes. En dis hoekom Die Bybel vol riglyne wat jy met jou tiendes moet maak, maar jy moet dit ook in vrugbare grond kan sit. En soos ek het in daai geval, in daai ou dame, daai ou tannie se lewe sê, ek het amper saam met haar gehuil, maar sy is net goed genoeg om tiendes te gee en saam te beweeg, omdat sy die beursie het, sy die kaart, en so word sy uitgebyt onder die vaandel van Christendom. En ek sê vandag vir julle, later gaan die hele bediening oor geld en oor wie en wat jy is, wat die geestelike leier is, en jy dink dit gaan net oor me, myself en I, en julle mis die kern van God se boodskap totaal en al. Jesus, hy is die kern en die boodskap wat hy vir ons aan die kruis kom doen het. Ja, tiendes is belangrik, maar dit moet uit die hart uitkom. En ja, ek gaan nou bietjie meer ook leiding gee wat dit aanbetref. Wie hoor het moet luister, julle moet baie mooi luister vandag. Jou eerste prioriteit wat jou tiendes aanbetref, baie belangrik, is jou ouers. Luister verskriklik baie, baie mooi, of het jou ouers of jou skoonouers is, is jou ouers, die Here druk het sterk op my hart, 1 Timoteus 5 vers 3 tot 5, luister, dit wat uit my mond uitkom, staaf en bevestig ek met die woord, versorg die weduwees wat werklik alleen agtergelaat is, maar as 'n weduwee kinders of kleinkinders het, moet die kinders leer om as gelowiges allereers hulle verpligtinge teenoor hulle eie familie na te kom en so hulle ouers en grootouers iets te vergoed. So jou eerste prioriteit is jou ouers en jou grootouers. Dit is volgens die wil van God. 'N weduwee wat alleen agtergelaat is en niemand het om vir haar te sorg nie, vestig haar hoop volkome op God en volhard dag en nag met smeking en gebede. Baie belangrik, hier's weduwees hier buite wat ons Christen kinder van God se hulp nodig het. Waar gaan hulle sluit aan by die kerk. Ons is 'n Christelike familie in ons kerk. Dit is waar die gemeenskap van die heiliges by mekaar kom. En dit is belangrik dat ons volgens die riglyne en bepaling van God se woord lewe. My liewe broer en suster, as jou ouers reeds die tydelike met die ewigheid verruil het, of hulle het genoeg om hulle self te versorg, dan kan jy bid en op jou knie gaan sê, Here, waar wil u hê moet ek my tiendes insit, wat ek 'n verskil maak hier buitekant. Verstaan jy ons sal nou kyk wat 'n ander plek is daar ook, wat die Here op my hart gelê het. Ja, weduwees het ons hulp nodig, maar hoeveel weeskinders, weeshuise is hier buite, ouetehuise, ou mense, verstaan jy, dis verskriklik belangrik, dat jy jou saad in vrugbare grond sal sit, en dit begin by die kerk, want baie mense wil jou geld hê,
Hulle wil nie Jesus Christus hê nie. En dis hoekom iemand wat die Here bitterlik liefhet, is deel van 'n een liggaam van Christus, bid van 'n deel van 'n kerk, want dit waar die heiligheid, dit is waar die gemeenskap van die heiliges by mekaar kom. En verstaan jy? En dis hoekom baie mense hier buitekant, ons deel die land met goddelose mense. Baie mense wil nie Jesus Christus hê, hulle wil jou geld hê. En dis hoekom dit altyd belangrik is om saam te bid, te luister wat die stem van die Heilige Gees vir jou sê, sodat jy jou saad in vrugbare grond kan sit, wat jy weet, die Here word verheerlik deur jou geloof en jou gehoorsaamheid. Baie belangrik, gee jou tiendes, luister baie mooi, gee jou tiendes vir God, uit jou hart uit, verstaan jy, nie vir mense nie. Dit wat jy uit jou sak uithaal, gee dit vir die Here, met die bedoelings om dit vir die Here te gee, vir sy koninkryk, nie vir mense nie. God kyk wat binne jou hart aangaan. Ek sê altyd vir mense, hoe wil jy God vertrou met jou lewe, as jy hom nie eers kan vertrou met jou geld nie? Dit is absoluut die waarheid. Baie mense se offers is vervloek nog voordat dit hulle sakke verlaat het. Want hulle sê nie, ek gee nie my geld vir daai kerk. Weet jy wat, kyk wat doen hulle. Hulle het een groot jol. Weet jy wat nie, daai ouens lewe lekker salarisse en bonus en cheques. Weet jy wat, ek is jammer. Ek gee nie my geld vir sulke mense nie. Net daar is jou geld vervloek nog voor jy dit uit jou sak uitgehaal het. Jy moet jou hart, jy moet jou, dis God wat kyk wat in jou hart aangaan. As ons kyk na daai toe sy by die offergawe kus haar geld neersit, het Jesus en sy disippels daar gesit en hy het vir hulle sê, sien jy daai weduwee, sy het haar laaste bietjie wat sy het sy in daai offergawe kus ingegooi, maar die wat daar is wat ook nog offergawe gee het bietjie uit hulle baie het hulle daar gesit. Die Here weet wat uit jou hart uitkom. Die Here weet wat binne daai kussie val. En dit wat belangrik is nê, dit gaan oor om dit vir die Here te gee, nie vir mense nie. As jy dit met die regte bedoelings in jou gees en jou hart gee, los die oordeel, straf en vergelding vir die Here. Moenie jy oordeel, straf en vergeld. God weet jy gee dit vir daai mense en wie dit ook al ontvang gaan verantwoordelikheid vat daarvoor. Ek gaan ook nou daarby kom. Baie belangrik, jy wil nie hê dat jou finansies vervloek is nog voordat dit jou sak verlaat het nie. Verstaan, daar's baie werk hier buite, baie weeskinders in ouer tuise en weduwees wat ons hulp nodig het as Christenkinders van God. En dis hoekom jou tiende so belangrik is. Partykeer roep die Here jou nie op soos in 'n bediening soos ons nie. Maar die Here gebruik jou met 'n sterk besigheid of 'n goeie werk. Jy vat daai tiendes en jy druk dit of by jou ouers in eerste plek. As hulle nie meer daar is of hulle dit nie nodig, dan druk jy dit in jou kerke in of by weeskinders of iets. Vertooi, volg net jou hart, bid daaroor en die Here sal vir jou sê wat daarmee moet gebeur. Nou, baie baie belangrik, wat kerke en geestelike leiers daarmee doen, met daai gawes, daai offerhandes, daai tiendes wat inkom, gaan hulle voor rekenskap gee. My liewe broer en suster, los die oordeel, straf en vergelding vir die Here. Hier sê ek vandag vir julle, geestelike leiers, kerke, kerkraadlede, hulle gaan verantwoordelikheid vat, hulle gaan moet rekenskap gee van elke liewe sent wat gegee word. Hulle moet verantwoordelikheid neem. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Maar vir hulle om 'n lewe te maak, 'n bestaan te maak en die werk van die Here te doen, sendingwerk, Bybels te verkondig, te versprei. Vertooi, dit waar die Here hulle kragtig oplei en ons kan nie daai mense afkraak met woorde op hulle trappie. Daar's sekere dinge wat ons kan doen. Ons kan saam met die boot in klim. As ons uit daai boot uit klim, vat God oor. Daar's sekere goed wat ek en jy nie kan doen nie en dis waar die Gees van God oorvat. Onthou net een ding, luister baie mooi vir elke geestelike leier in kerk wat vandag na my luister. Judas het ook geld gevat. Luister baie mooi. Hy het soos baie ander geestelike leiers in ons eie land in hierdie wêreld ook lang vingers gehad en van God se geld gevat en gebruik soos dit hulle pas. Luister verskriklik baie mooi. Dis 'n absolute groot verantwoordelikheid om met God se geld te werk. My liewe broer en suster, luister baie mooi. Ek gaan die skrif gee van Judas, Johannes 12 4 tot 6. Judas Iskariot, een van sy disippels, die een wat hom sou verraai, sê toe, waarom is hierdie reukolie nie vir 300 silwer muntstukke verkoop en die geld vir die armes gegee nie? Dit het hy gesê, nie omdat hy oor die armes bekommer het nie, maar omdat hy 'n dief was. Hy het die beursie gehard en het van die bydraes gevat. Jy sien hoe werk die duiwel. Jy sien hoe werk die duiwel deur mense. God gee opdrag. Luister mooi, wie ore het moet luister. God gee opdrag wat met elke sent gedoen moet word. Hoor julle wat ek vandag sê? Vir elke offer wat jy ontvang, of 'n tiendes is of in die kerk 'n sonoggoffer of wat ook al, vir elke offer is daar 'n doel en 'n rede. Alright, ek wil vir julle een voorbeeld noem. Ek het mense wat elke maand R1000 in my bediening inbetaal. Luister baie, baie mooi.
En daai 1000 rand is nie my geld om my vrou en my kinders per toe te vat nie. Verstaan my punt mooi. God se Heilige Gees sê vir my wat met daai 1000 rand moet gebeur. En daai 1000 rand, 500 rand gaan vir 'n weduwee en die ander 500 rand gaan vir 'n geestelike gestremde persoon wat in 'n ouer huis is. Verstaan jy wat ek probeer vandag vir jou sê? As ek nie na God se stem geluister het, ek heel moeilik daai 1000 rand gevat en ek het my vrou ten minste een keer 'n maand lekker gaan uit eet by die Spur of by Dros of waar ook al. Verstaan jy wat ek probeer sê? Jy kan nie net maak en vat en doen wat jy wil met God se geld. Dis God se geld, dis nie jou geld nie. Ja, ons sal lewe uit die bediening van God. Hy baie belangrik. Geestelike leiers, julle hoor wat ek vandag sê. Ja, ons sal lewe uit die bediening van God uit. Maar luister baie mooi, wie oor het moet luister. Maar volgens God se opdragte, hoor julle wat ek vandag sê, nie jou opdragte nie. Die Heilige Gees sê vir jou wat jy mag vat en wanneer jy mag en moet doen met God se geld. Baie belangrik, jy moet met die stem van die Heilige Gees kan werk. Of jy elke maand 5 miljoen rand in jou kerk en kry offergawes en tiendes van jou lidmate af en of jy 1000 rand kry, daai is God se geld, dis nie jou geld nie. En weet jy wat God sê vir jou wat daarmee moet gebeur en God sê vir jou wat daarmee moet vat. Gaan kyk ook in die Bybel. Het die Here gewys met die priesters, het hulle vurk gehaard en al die offer wat gebring is, diere wat geslag is, het hulle vurk gehaard en jy kon die priesters kon hulle vurk daar indruk en alles wat daai 3 punt vurk opgetel het was vir die priesters. God kyk na sy kinders, hy sorg vir jou, maar alles volgens sy voorskrifte en bepalings. En dit is verskriklik belangrik dat jy sal luister na die stem van die Here wat met daai geld gedoen word. Jy kan nie net maak met daai geld en doen wat jy wil. Dis God se geld, dis 'n absolute groot verantwoordelikheid om met God se geld te werk. En ek sê dit met liefde vandag. Dan wil ek ook vandag regtig vir jou vra, as jy foute in jou lewe gemaak het, om dit voor die Here te gaan bely. Want ek sê vandag vir jou, baie finansies en offers kom nie by die plekke uit waar die Here dit wil hê nie, omdat mense luister na hulle self, na ander, hulle luister nie na die stem van die Heilige Gees nie. En ek sê vandag vir jou, baie kerke, baie geestelike leiers maak hulle so skuldig aan hierdie saak. Ja, jy sal lewe daaruit, maar God sê vir jou, wat mag jy doen en wat mag jy nie doen nie. Want vir jou, wat die offers gee, of wat die tiendes gee in die kerke, hoor wat sê die Here, baie mense loop te koop met wat hulle gee, nee, hier, ek het 100.000 rand vir die kerk hier gee, weet jy wat, ek nou die dag 200.000 rand gee, weet jy wat, ek wacht vir my 10 om in te kom, dis so 10 miljoen, of 5 miljoen, of 15 miljoen, dan gaan ek dit vir die kerk gee, moet nie te koop rondloop met dit nie, hoor wat sê die Here, vir jou, wat in 'n posisie is om te gee en 'n verskil te maak hier buite. Hoor hierso, Matteus 6, 1 tot 4. Moenie julle godsdienstige pligte in die openbaar nakom om deur mense gesien te word nie. Want dan kry julle geen beloning van julle Vader wat in die hemel is nie. As jy byvoorbeeld arm is help, moet dit nie uitpas sy nie. Dit doen die skynheiliges in die sinagoges en op straat, sodat mense met lof van hulle kan praat. Dit verseker ek julle. Hulle het hulle beloning klaar weg. Nee, as jy iets vir die armes gee, moet jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie, sodat jou goeie daad verborge kan bly. Jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon. So die linkerhand moet nie weet wat die regterhand doen nie. En weet jy wat, as jy geld ingepomp het in 'n kerk of in 'n ministerie of wat ook al, en jy voel daai mense het jou ingedoen, dan is dit eintlik ook jou skuld, want jy moet luister by die Here, jy moet 'n verhouding met God hê en God sal vir jou sê wat moet jy met jou tiendes, wat moet jy met jou offergawes doen. En dis belangrik, dit is 'n een hand was die ander hand. Ons het mekaar nodig. Natuurlik Christen het mekaar nodig, maar dit gaan alles oor geloof en gehoorsaamheid en ons moet nooit die Here se naam in oneer bring. En ons moenie te koop rondloop wat ons doen vir ander mense nie, want jy kry jou beloning as jy stil in jou gees en jou hart vir God vertrou wat hy sien wat in jou hart aangaan, hart en duidelik. Malagi 3 vers 6 tot 12, jou tiendes wat jy op die tafel sit, of jy 'n groot besigheid is, of jy 'n goeie werk het, jou tiendes, dis die enigste plek in die Bybel, in die woord van God, wat jy God kan toets, of hy die venster van die hemel oor jou sal oop, maar God, wat jy saai, sal jy maai, definitief, hoor hierdie woord, Malagi 3, 6 tot 12, ek die Here het nie verander nie, daarom het julle nie ten gronde gegaan, die nageslag van Jakob, van julle voorvaders se tyd af het julle van my voorskrifte afgewyk en nie volgens daar volgens geleef nie. Bekeer julle tot my, dan sal ek terugkom na julle toe, sê die Here die Almagtige. Maar julle vra, waarom moet ons bekeer? Sal 'n mens werklik vir God beroof? Toch beroof julle my. Julle vra, waarvan beroof ons u?
van tiendes en offergawes. Baie mense hier buite lewe net vir hulle self. Dis net me, myself and I, my karre, my mooie huise, my bosplase, my strandhuise, my polisse, al my rykdom. Alles moet net die beste wees. My safari pakke, my horlosies. Weet jy wat, alles gaan net oor jouself. Jy moet die beste, jy lewe net vir jouself. Nou hoor die woord van die Here, daar rus alreeds 'n vloek op julle en tog bly julle my beroof. As jy nie jou tiendes vir die Here gee nie, beroof jy God. Hier sê die Bybel dit. Daar rus alreeds 'n vloek op julle en tog bly julle my beroof. Die hele nasie doen dit. Bring die volle tiende na die voorraadkamer toe sodat daar iets te eet in my huis kan wees en toets my hierin. Vertel, daar moet in die voorraadskure van die Here moet daar kos kan wees om die werk van die Here te doen, evangelisasie, Bybels te koop, weeskinders en ouë te huise by te staan, armes, weduwees by te staan. Verstaan jy? Daar is ek uit. Bring die volle tiende na die voorraadkamer toe sodat daar iets te eet in my huis kan wees en toets my hierin, sê die Here. Hoor julle, julle kan God toets op hierdie skrif. Toets my hierin, sê die Here die Almagtige, toets my of ek nie die vensters van die hemel vir julle sal oopmaak en vir julle reën sal uitgiet, meer as wat julle kan gebruik nie. Ek sal die sprinkane keer dat hulle nie die oes op julle land vernietig nie en dat julle wingerde nie sonder vrugte is nie, sê die Here die Almagtige. Dan sal al die nasies julle as gelukkige mense beskou. Julle sal in 'n begeerlike land woon, sê die Here die Almagtige. So God se werk kom altyd eerste. 10% van daai werk wat jy jou besigheid, jou plaas, jou tiendes wat jy salarisse, dan moet altyd 'n balans hê wat jy God vertrou met daai tiendes. Jy gee dit met 'n opregte hart. God kyk wat in jou hart aangaan. Maar ek sê altyd, hoe wil jy God met jou lewe vertrou as jy hom nie eers met jou geld kan vertrou nie? En baie min mense ondersteun die werk van die Here. Baie min mense ondersteun hulle ouers as hulle dit nodig het. Baie mense lewe net vir hulle self. Nou baie belangrik, die wat besigheid doen met God se naam, daar is baie geld om te maak in die naam van Jesus Christus. Dis 'n vermaning. Hier's baie mense wat in die naam van die Here praat en optree in konferensies en kampe hou teen groot bedrag geld. En weet jy wie lei daaronder? Arm is en God se naam word in oneer gebring. My liewe broer en suster, die woord sê dit wat ons ontvang, ons gee, ons het dit verniet ontvang, ons moet dit verniet kan uitdeel. Ja, God sal voorsien en versorg volgens sy terme, volgens sy opdragte. Ek kan nie sê, weet jy wat, sien julle hoe mooi die wysheid wat ek met julle vandag deel, R300 te kop as jy hierna wil luister nie, of wat jy na my konferensie of my kampe toe wil kom, en julle mis die senterpunt van Jesus Christus, waarvoor hy gekom het, verstaan jy, en die liefde van God mis ons totaal en al, en dit word later meer oor me, myself and I, dit gaan meer oor geld as wat het oor Jesus Christus en sy koninkryk gaan. My liewe broer en suster, as ons net kyk, hier's baie mense wat in die naam van God besigheid doen met God se naam, daar is baie geld om te maak in die naam van Jesus Christus. Ons weet hoe baie mense Jesus se naam misbruik om geld te maak, om lewe te maak. Hulle sal enigiets doen in die naam van Jesus sodat hulle kan geld maak daarmee. As ons kyk na al hierdie kampe en al hierdie konferensies en koffiekroë en boekwinkels en restaurante wat net daar is om hulle self te verryk en geld te maak. God se huis het 'n rowersnes vir baie mense geword, maar die woord sê dis 'n plek van gebed, dis heilig, dis 'n plek van gebed, dis nie 'n rowersnes nie. God sal voorsien volgens sy wil en sy regulasie, volgens sy bepaling. Jy kan nie van God se naam 'n besigheid kom maak nie. En dis hoekom jy moet baie versigtig, jy sal sien of jou kerk gaan oor 'n besigheid of dit in 'n maatskappy verander het en of jy regtig fisies kan sien dat die werk van die Here daar gedoen word en reg gedoen word dat jy die stem van die Here kan hoor. As ons net kyk na oom Angus Bach en sy Each Time byeenkomste, of dit nou in Bloemfontein was in Pretoria. Kom ons kyk na Each Time Bloemfontein. In 6 weke het die Here oom Angus het die opdrag gekry. Hy het gebid daaroor. Die Here sê dit en dit. Daar gaan 1 miljoen mense wees. Die datum, alles het ontvang. En binne 6 weke het die Here alles daar georganiseer. Die voorsiening gemaak finansieel. Hoeveel hande gemaak wat hom sterk gemaak het. Alles was die eer van die Here. En hy het nie 'n cent gevra vir mense om daarna toe te gaan nie. Dit is hoe die Here dit wil hê. God voorsien. As hy die opdrag gee, maak hy jou, hy bemagtig jou, hy maak jou hande sterk om daai werk vir hom te gaan doen. En God het kan deur enige persoon werk. En daai Each Time Bloemfontein is vir almal van ons, elke Christen kind van God, 'n voorbeeld wat God deur ons almal kan doen. Hy bring die manne met die finansies, hy bring die manne met tyd, met die trekkers en met almal wat kan voorsiening maak. Op die einde van die dag was dit een groot sukses. En wie word daar deur verheerlik?
Jesus Christus, en om Angus Baggen het nie een cent gevra daarvoor nie. En dit wat ek wil vandag vir sê, wat God stel ons in die posisie om daai werk te doen, as hy die opdrag gee, is alles klaar in plek, my liewe broer en sister, Dit is God se tyd, verstaan jy, dit is sy naam, sy opdrag, en God word verheerlik daardeur, baie, baie belangrik. Dan wil ek net vandag vir julle, ek wil afsluit, ek wil die leerstelling nie verder langer maak, maar ek wil vandag vir jou sê, baie van ons geestelike leiers, maak foute hier buite, baie tree op en doen ding in die naam van die Here en gebruik God se geld soos hulle wil, en gaan die hele wêreld vol in Suid-Afrika en oorsee, dis een groot jol in die naam van Jesus Christus, dis baie lekker om die fano van Christenskap, dit is wat jou paai, dit is wat jou gelukkig in jou gees en jou hart maak, om hierdie type werk op so'n manier te doen, verstaan jy, en partykeer gebruik jy daai geestelike gawes, en daai ondersteuning basis wat jy het, om ander mense wat nie daar is waar jy is, nie met stokke en klippe te slaan, en stokke te slaan en met klippe te gooi, en ek wil vandag vir jou sê, moet dit nie doen nie, los die oordeel, straf en vergelding vir die Here. As jy kan verantwoordelikheid vat, dat jy van Pietie en van Sunny, een apostel of evangelis of een profeet maak, dan doen jy dit, en jy gaan verantwoordelikheid vat vir die opdrag. As jy besluit wie gaan hemel toe, wie gaan nie hemel toe nie, as jy besluit wie vlieg oor see en wie doen dit en die, partykeer wil ons self God speel, ons wil Messias speel, en ek sê vandag vir jou, dit is nie vir ons om God en Messias te speel, ons kan God nie voorsê nie, ons kan God nie aanjaag nie, ons kan nie ons wil op God afdwing nie, vertel, jy 100% in jouself gesterf het, gaan het oor die Here, het gaan nie meer oor jouself nie, en dis ook om elke van ons, ek is ook een geestelike leier, en of ek met 5 mense op my blad werk, en of ek met 20 biljoen mense werk, ek gaan verantwoordelikheid vat, wat uit my mond uitkom, en die manier hoe ek my werk doen, hoe ek God sy geld hanteer, wat ek met sy naam spreek en optree, ons gaan rekenskap gee, daar is genoeg waarskuwings in die Bybel, en ook dit wat ek vandag op die tafel vir almal van ons kom sê, ons moet, wie oor het, moet luister, ons moet begin kyk na onsself, tekenbord toe beweeg, self ondersoek doen, en terug beweeg op Godse vlak, kyk na onsself, self ondersoek doen, ek bedoel, hier is mense wat in kerke sit, hulle sal nie een kitaar speel nie, hulle sal nie een drom slaan nie, hulle sal nie klavier speel nie, hulle sal, hoe kan ek vir jou sê, Hulle sal nie een fluit speel as hulle nie betaal word daarvoor nie. Daar is baie wat in die kerke optree goed. Hulle sal nie in die kerk optree as hy nie betaal word nie. En ek sê vandag vir jou, Godse naam het vir baie besigheid geword. Daar is baie geld om te maak in die naam van Jesus Christus. En wil jy kyk of jy in plek is saam met die Here, dan gaan kyk jy hoe die eerste bekeer is dit gedoen. Van die boekhandelinge af, gaan kyk hoe die bekeer is opgetree. Hulle het die van God se name, van Jesus, besigheid gemaak hier, hulle het by mekaar gekom, hulle het hulle geestelike gawes gebruik, om die werk van die Here positief te beïnvloed, en mense nader te trek aan die Here, nie verder te verstoot nie, en daar kon jy sien hoe die geestelike gawes beweeg het buitenkant, hoe het hulle mekaar bedien, hulle het wonderwerke gesien, hulle het engele gesien, hulle het gesien hoe word mense genees en gesorg gemaak, hoe word demone uit mense uitgedryf, en dit is ook om ons geloof is afgewater, die Bybel is doodgepreek, doodgepraat, en dit wat ek wil vandag vir jou sê, ons sal moet terugbeweeg, kyk na onsself, en terugbeweeg waar God ons wil heen, op die waterstappe geloof, God sal voorsien en verzorg, as God die opdrag gee, sal hy altyd vrug en seën wees, ek het 100% ondervinding en ervaring, as dit by hierdie type dinge kom, ek wil net vandag sê, vir baie geestelike leiers, wat praat en optree hier buiten, wil ek tenminste vir allemaal sê, wat hulle self verlekkers, as hulle sien, hierdie mense maak swakhede en foute, ek verlekker myself en hulle nie, ek wil, om die waar sê, wil ek vanoggend, een pluimpie vir hulle gee, hulle probeer tenminste iets doen, hulle sien net sleg nie, baie van hulle, is wel geroep dier die Here, maar Satan steel hulle sening en hulle stem weg, hulle het tot die val gekom, dier swakheid, dier foute, ek het ook foute gemaakt, my eerste 2,5 jaar, was een absolute leerskool in die oog van die Here, en ek sal het nooit vergeet, die was 2015, 20 Mei 2015, het die Here my verlossing vry gemaakt, van baie geestelike regte, van mense wat my die hande opgeleid, en hierdie profeet sê, dit in die naam van die Here, en daai een sê so, en ek het dit nooit gestaaf en bevestig, so jy vat die leen wat kom van hulle af, en jy gaan met die leen, jy het nooit met God gestaaf en bevestig nie, en so het ek ook tot die val gekom, maar die Here vir my sê, dat jy is toegestaan en toegelaat, so dat ek het vandag vir jou kan leer, wat aan die ander kant is van hierdie leerstelling, en ek prys die Here daarvoor, maar ek wil 'n pluimpie gee, ons, baie van ons geestelike leiers, of die wat probeer een verskil maak hier buiten, maak foute, definitief, en deur dit te doen, bring hulle partyke die naam van die Here in oneer,
En mense kry seer in ons kerke, soos hierdie ou tannie wat op my pad, hierdie ou dame, wat op my pad, wat seer gekry het in die kerk. Maar sy is op die punt wat sy alles onttrek, en nou wil sy uit die kerke beweeg, en sy wil nooit ooit weer haar voete in die kerk sit. So wie betaal die prys op die einde van die dag? Jesus Christus, ons geloof, Christene, betaal die prys van een of twee mense wat platant God se naam in oneer bring en van God se naam 'n besigheid bring en dit gaan net oor wie en wat jy is, me, myself and I, in plaas van Jesus Christus en ons luister nie na die stem van die Heilige Gees nie. My liewe broer, suster, is so belangrik dat ons sal terugbeweeg op God se vlak. Maar vir daai leier wat probeer iets doen, wil ek vandag sê, ek is nie net hier om vandag met stokke en klippe te slaan. Ek is nie net hier om te tig, te regwys en te vermaan nie. Ek is hier om vir jou sê, ek sien ook raak, dat jy nie bang is om iets te probeer doen hier buiten. Hier is baie mense wat sit in hulle sitkamers, hulle wil net visies en broodjies hê, maar hulle sal nooit visies en broodjies bring, sodat ander mense daarmee kan deel nie. Hulle wil net hê, hulle wil net ontvang, maar hulle doen absoluut niks nie. Baie mense wil net hemel toe gaan, maar hulle wil niks doen daarvoor nie. En ek wil vandag sê, foute maak jy, en uitsprake maak jy, miskien hanteer jy God se geld nie reg, miskien het jy vandag baie geleer, maar ten minste probeer jy iets doen, en dit is iets wat niks en niemand van jou kan wegvat nie, maar my raad vandag aan jou, jy het gehoor wat die Here vandag deur hierdie leerstelling op die tafel sit, bekeer, kyk na jouself, draai terug na die Here toe, vra hom om verskoning as jy hulle verkeerd gehandel het, en soek die stem van die Heilige Gees op, vas en bid, en vra vir die Here, Here, ek steek my hand op vandag, ek het myself opgeroep, jy het my nooit opgeroep, jy weet, weet jy, ek het dinge gesê en gedoen in jou naam, wat jou teleerstel, of ek het van jou finansies gebruik, en net my eie salaris besluit, ek kry 30, 40,000 rand 'n maand, ek kry 'n bonus, ek gaan vakansie hou, weet jy wat, ek het al daai voordeel, ek het jou nooit deel gemaak van my lewe nie, en ek vat vandag verantwoordelikheid, want die woord enige sonde vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster. So daar is genade, daar is barmhartigheid, daar is tweede kanse. Ek dank julle vir die absolute ere voorreg om hierdie woord vanoggend te bring. Baie sterk op my hart gelê. Wie ore het moet luister, vat hierdie woord en gaan daarmee, doen self ondersoek, werk klipsteenhard in jou eie lewe en onthou, jy kan sê en doen wat jy wil, maar op die einde van die dag, as jy ander mense tot 'n val bring, gaan jy pa staan daarvoor, dit kom met groot verantwoordelikheid om hierdie werk te doen, en ons almal, wys vir my een Christen wat nie graag wil hemel toe gaan nie, en dis ook, ons moet mekaar bedien met ons geestelike gawes, en ons moet kan tig te regwys en vermaan, hoekom tig te regwys en vermaan God, omdat hy lief is vir ons, en so gebruik hy my vandag, om ook vir julle te vermaan, en jy kan nie môre omdraai, dan weet die Here, jy het hierdie video gekyk, en draai om, maar nie Here, ek het nie geweet, gaan die Here sê, maar soggens en sal stuur ek my profeet aan jou, ek het Koert Jordaan op jou pad gestuur, dit die wat op daai datum, en daai datum het jy daai leerstelling geluister, en jou keuse was, om het soos kaf in die wind te laat wegwaai, en dit wat ek vandag vir julle wil sê, kyk na jouself, sorg dat jou lewe reg is as Jesus jou kom haal. Lewe elke dag of dit jou laaste is. Dis baie belangrik. Ons moet mense nader trek aan die Here, nie meer skade maak en verdeeldheid saai en laat die finansies van God op die regte plekke uitkom. Dis verskriklik belangrik. My liewe broer en suster, mag die Here se seën oor hierdie woord oor hierdie saad wees. Mag die Here julle behoed, bewaar en beskerm. Mag die Shalom vrede van ons Here Jesus Christus oor julle lewens spoel. En mag die Here julle hart ontvanklik maak, julle oortuig hierdie krag van die Heilige Gees om hierdie woord te vat, te kyk na jouself, selfondersoek te doen, uit te beweeg en 'n ordentlike verskil hier buite te kan maak. As jy foute gemaak het, bely dit voor die Here. Sy genade is onbeskryflik groot. Die woord sê hy is ryk aan barmhartigheid, groote genade en niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Ons prys die Here daarvoor. Shalom, vrede word vir almal toegewens. Dankie vir die voorreg om hierdie woord ook vir julle te kon bring in Jesus Christus se naam. Amen.